In die episode van Swellendam Fokus gesels Janina Oberholzer met Swellendam Munisipaliteit se Marisel van Bosch. Die twee gaan lê besoek af in Railton waar daar 'n reuse behuisingsprojek onderweg is. Kom ons gaan loer in. Hallo, ek is Marisel van Bosch. Ek is van die kantoor van die burgemeester af. Marisel, waar is ons nou? Ons is hierso in die Poort. Dit is 'n nuwe behuisingsskema in Railton en in Railton gaan dit nie net oor bakstene en sement nie, maar dit gaan oor meer as dit. Dit gaan oor veiligheid, dit gaan oor menswaardigheid en dit gaan ook oor gevoel van behoort van die mees kwesbaarste. So hierso kan enkel ma's hulle kinders veilig grootmaak, die bejaardes geniet veiligheid en gerief en ons het ook huise wat voldoen aan ons bejaardes se behoeftes waar hulle kan ook woon. Sê vir my, hoeveel mense woon hierso in die Poort? Huidiglik is die 628 huise afgegee. So die projek is nog gaan nog aan. So in die laaste tydperk tot en met hierdie finansiële jaar is daar vir 'n beter toekoms vir Railton 271 miljoen, so dis meer as 'n kwart biljoen rand gespandeer en dit is spandeer aan riool, water, elektrisiteit, paaie en dan ook die topstrukture van die boord wat jy hierso sien. Maar kom ons vat 'n stapie daarso in die Poort, dan kyk ons hoe lyk dit. Tydens die besoek was dit ook duidelik dat samewerking tussen die munisipaliteit en die gemeenskap van kardinale belang is. So kan groot projekte met sukses voltooi word en Swellendam, wat tans die tweede beste munisipaliteit in die land is, het groot trots in die werk wat hulle verrig. Marisel, hier was 'n groot behoefte in hierdie area vir 'n speelgroepie, 'n kleuterskool, 'n crèche. En hierdie is een van julle projekte wat julle aangepak het. Yes, dit is die waarheid. So ons staan hierso by 'n vroeë kinderontwikkelingsentrum in rondom Skrik. So voorheen was daar geen toegang gewees vir die mense van die gemeenskap, die naaste dagsorgsentrums en crèches is aan die ander kant van die dorp. So dit het beteken hulle het nie toegang tot dit nie met huishoudings wat al reeds baie swaar trek, was dit te duur en te ver. So alles het verander toe die wijkraadslid en ons uitvoerende burgemeester, Fransja Durant, hande geneem het met die Rotary Club en hulle het toe basies hierdie droom ontwikkel in waar dit die nodigste is. So hier word 'n droom gebou waar dit vir mense net ook 'n geleentheid skep. Wat ouers het gemoedsrus, kinders het voorsprong en die gemeenskap het net weer iets om na uit te sien. En sê vir my, hoeveel kinders se lewens is ons besig om op te verander? So hier is plek vir 150 kinders. Dan gaan die maaltye ook gemaak word vir opgeleide onderwysers en dan ook gaan dit 'n geleenthede skep vir die mense in hierdie gemeenskap. Hoorie, ek sien al in my geestesoog hoe hierdie kinders hierdie plek gaan geniet en hoe hulle daai voorsprong in die lewe gaan kry, net soos wat jy gesê het. So dankie vir wat julle doen en ek kan nie wag dat die deure hierso oopmaak nie. Hier gaan net kinders wees en glimlagte op elkeen se gesig. Dankie. Ja, dis nie net 'n gebou nie, maar dis 'n belofte op 'n beter toekoms vir die kinders en die ouers van hierdie gemeenskap.